As jy kyk wat binne in daai speserye is, hydrogenated seed oil, anti-caking agents, versoeters, suiker, gluten. Nee, ek smag nie daarna nie. Hier is die ding wat mense nie besef nie. As jy die verkeerde goed saam met vet eet, dan veroorsaak dit inflammasie. Dit gaan nie eens oor smag of nie smag nie. Dit gaan nie oor lekker nie. Dit gaan daaroor dat jy nie wil inflammasie in jou are hê nie. Want daar is studies wat bewys dat as jy koolhidrate en ander goed soos byvoorbeeld saadolie gebruik, veroorsaak dit inflammasie as jy dit saam met die versadigde vette gebruik. So ons sny dit uit. Karnivoor Keto word coaching. My nommer is in die bio.